Nou ja, broers en zusters, ons leven in een baie interessante tijd. En dit zou waarschijnlijk, jy sou sê, maar hoe is het moeilijk dat ons bij hierdie eredienst kan gesels en nie kan verwijzen naar die saak wat die hele wereld op hol het, nie namelijk die corona of die sogenaamde COVID-19 virus, wat ook in Suid-Afrika begin het om hier bij ons een impact te maken wereldwijd. Jy word elke dag gebombardeerd met statistieken en cijfers. En ons weet dat een groot klomp wereldwijd bijeenkomsten gekanceleerd word, dat daar op hierdie tyd levendige besprekings is, hoe dit gaan impacteren op gemeentewees, wat van gemeentelijke bijeenkomsten gaan word, sou hierdie virus nie iwers dramatisch omdraai nie. U mag sê, en baie mense sê, dit is een storm in een theekoppie, dit is sommer alles net verbeeldingsvlugte. Aan die andere kant, feit van die zaak is, nagenoeg 5000 mensen het al gesterf, en een leven is baie kostbaar. En als ons dier ons leven en ons optrede verskil kan maak, en mensens levens kan spaar, dan is het belangrijk. Ons weet daar sekere groeperinge mensen wat meer vatbaar is, ons denk in Suid-Afrika, met ons hoë vugcijfer, en waar mensen se immuunstelsel reeds gecompromitteerd is. En dit maakt Suid-Afrika bijzonder vatbaar, en een bijzonder gevaarlijke plek, wat dit betreft. En zoals kan nie onverschillig staan hier teenoor nie, en ons moet als gemeente en als kerk en als individuen en als gemeenschap nadenken en vraag wat er appel maak hier die hele gebeuren op ons levens. Hansi sou gestrand saam met de orkest in vanavond van 50 muzikanten, symfonieorkest opgetreed in Stellenbosch en hy het so uitgesien daarna. En terwijl hulle gister met die kleedrepetitie bezig is, toe stap die organiseerders in en sê ons het beide bijeenkomste gekanceleer. U weet van baie ander bijeenkomste, die Klankeroe Kunstefeest is gekanceleer. Ons weet nie hoe die dinge in die volgende week gaan ontwikkel nie. Ons mag achterkom, maar ons is regtig gespaar en begenadig in Suid-Afrika en mag die Here vir ons regtig nabij wees. Aan die andere kant mag dit wees dat het hand oor hand toeneem. Daar is van ons lidmate wat internationaal reis, wat terugkom. Ons leven in een globale wereld, een klein wereld. Die kans dat ons op een of andere manier geaffecteerd kan worden, is niet denkbeeldig nie. Dit is niet theoretisch nie. Dit is die wereld waarin ons woon. Hierdie virus het die vermoe om van dag tot dag eenvoudig net duiselijkwekkende afmetings aan te nemen. En so ons het rarig nodig om die Here vast te grijpen in een tijd soos hierdie. Daar is by my geen twijfel dat God met ons praat nie. Die Here praat deur omstandighede. En daarmee wil ik niet zeggen dat die Here bezig is om te straf nie. Ek wil nie woorde in God zijn mond leen nie. Ek wil nie van hom besluit nie. Maar feit van die zaak is, God praat elke dag met ons. Deur alle omstandighede. Wereldmarkte steier. U weet voorverlede maandag, hoe geweldige impak was het verlede maandag. Die groot impak wat dit gehad het op wereldmarkte. Wereldwijd wordt er een recessie in die oog gestaar. En ek wil nie vandag een verkondiger van slechte nuus wees nie. Ek wil my net sê, maar ons kan nie maar net leef asof ons nie met hierdie realiteit geconfronteerd word nie. En ons moet vragen, hoe roep die Here ons om proactief te bid en om sy hande en sy voete te wees in een stikkende wereld. En om mensen bedacht te maken op die gevaren van hierdie ziekte en van hierdie virus. Ek denk die Here is bezig om voor ons te helpen onderskei waarop dit rechtig aankom. Voor een of andere reden krijg ons als kerk en als gelovigen het recht om zo makkelijk, ons is aandacht afleidbaar. Jullie kennen ons die term, nee. En as ons weer krijg, is ons weer met een of ander ding bezig. En ach, dit geld van gemeentewees en van alle type vergaderingen en ook op die hoë vlak, wonder op een tyd keer, maar is dit wat aan die tijd en die aandacht gegeven wordt, rarig wat op Gods hart is. En zou God aan die einde van die dag ook voor een gemeente en voor een kerkraad en voor wat er andere kerkelijke samenlevingsverbanden in Zuid-Afrika, en daar soveel kerken en kerkelijke bijeenkomsten en vergaderingen, en zou die Here sê, julle die tijd wat ik voor julle gegee het, goed spandeer. Julle het die energie wat ik voor julle gegee het, het julle goed spandeer. Of zal die Here daar ook sê, ai julle, in een wereld waarin daar soveel nood en ellende was, is ek nie helemaal zeker dat dit die beste aanwending van tijd was nie. Ek maak nie een stelling nie, ek vraag maar nie. En wanneer ons die masker dra, is sien dat die virus maak nie onderscheid tussen mensen nie. Ek bedoel, daar is politici wat geïnfecteerd is. Daar is rolprint sterre. Tom Hanks en sy vrou is ook nou, het nou ook tekens van die virus getoon. Daar is gezondheidswerkers. In China is daar die mensen wat hierdie ziekte geïdentificeerd het. Hulle het lang al gesterf.
dan staan ons op gelijke vlak voor God. En ewe skielik word van ons, en ik zeg dit met besef, maar ons aanstellerigheid en ons verdeling in ons, ach, ewe skielik raak die goeders op die achtergrond. Ons is in een oorlevingsstrijd. Gaan ons waarachtig blij strijden oor goeders, wat ook niet nou so belangrijk is nie. Want als ik mijn masker op het en je jou masker op bij wijze van spreken, dan staan ons geconfronteerd met diezelfde zaak. En ik vond of die Heere niet voor ons kom wijs. Ik was, Tony het internationale congres gehad die afgelopen paar dagen, Andries, mijn broer, vir evangelisten, mensen het van een groot klomp verschillende landen in die wereld gekomen. En hier sit hulle, allemaal diezelfde uitdaging, verschillende landen in die wereld. En toen is een van die liederen wat hulle sing, No Longer a Slave. Julle ken ons die lied, nee? No Longer a Slave. En ek het gedink, Here, en ek bedoel, hulle sing die lied in Kenia, hulle sing het in Uganda, hulle sing het in Libië, hulle sing dit in Pakistan, hulle sing dit in India, hulle sing dit in die Verenigde Koninkrijk, hulle sing dit in die Amerika's, hulle sing dit in die suide van Amerika, in Brazilië, diezelfde lied, diezelfde evangelie, diezelfde woord, dus diezelfde Here. Wat ook net voor ons in die tijd wil sê, want julle ouwens, julle het nodig om elkaar te gaan raak sien. En met zachtheid en deernis, en met liefde, vir mekaar te omarmen en omhels. En ek lees hierdie stukje in die kerkbode, dis professor Johan van der Merwe van die Universiteit van Pretoria. Ek het 11:00 op een woensdagochtend, saai ons levendig uit bij Radio Kansel, en hy is een van ons gasten elke week. Maar ons praat oor die tijd waarin ons leven, Suid-Afrika, ons context, en wat roep die Heere, kinders van die Heere, om te doen? Waarmee moet ons nou bezig wees? Dit is een acuut belangrijke vraag. Waarmee moet ons nou bezig wees? En dan verwijs hy, en ek sê dit ook niet om moedeloos te maak, nie, maar hier is de realiteit. Net meer as 100 jaar geleden het een soortgelijke pandemie die wereld geskud. Philips beschrijft die gevolgen van die groot griep van 1918 in Suid-Afrika als volg. Winkels, postkantoren, banken, scholen, hoeven en kerken het gesluit. Die treinen en die trams het gestaan. Hospitalen het ineen gestort. En mensen zijn tentdorpen verzorgd, thuis of glad niet. Boerderij tot de stilstand gekomen. Die prinkje wordt nog donkerder. Daar is op jelle huishoudings afgekomen wat daar lang dood is in hun beddens geleerd. Perrewans het dier die straten geruim met dooies en komberse toegedraai om hulle in massagrafte te gaan begraven. Mense het medisyne gedrink wat geen snars gehelp het nie, maar het nie geweet nie. Baie het waar hulle in langtouwe by depots, oor die hele land vir sop, brood en melk staan en wacht het op die plek dood neergeslaan. Dit was die zwart oktober van 1918. Philips raam dat so wat 350.000 mense binnen 6 weke gesterf het, en dat tot 4 miljoen van die landse 7 miljoen mensen ziek geworden het. Dis Suid-Afrika. Nou, ons diensten en alles het daarom dramatisch verbeter. Maar dit is min of meer die werkelijkheid waarmee ons. En dan, sê ook het standaard van Oudtshoorn, beskryf die gevolgen van die pandemie in die plaaslike gemeenskap van Oudtshoorn as volg. Die pandemie het baie negatieve invloed gehad op die sociaal-maatschappelijke omstandighede van die inwoners van Oudtshoorn, en vir die kerk en regering was die verzorging van personen in nood een groot uitdaging. En dan vraagt professor Johan van der Merwe, watter uitdaging houdt die COVID-19 virus vir die NG Kerk met name vir plaaslike gemeentes in? Is daar genoeg energie en visie om die geleenthede wat mag ontstaan aan te gryp om een verskil te maken? Waar het rechtig saak maak. Net die tijd gaan leer. Misschien is dit precies wat die NG Kerk nodig het om vrij te komen. En dan noem hy al die goeders wat ons betekent hier so belangrijk. Ach, en daarmee sê ek nie dat het niet in sy tijd en plek belangrijk is nie. Maar dalk moet ons prioriteit op hierdie stadium op een ander plek wees. Die tijd van wonderwerken is ons nog niet voorbij nie. En soos een prachtige gebed wat iemand geschreven heeft, en ik wil hier moet samen met mij bid, ik ga dit in Engels aanhaal, want al die facetten word gedek, en so kom ons bid oor hierdie saak, kom ons buig ons hoofde asseblief. So die opskrif is, pray for people who are infected with COVID-19 or facing quarantine. Jesus, during your ministry on earth, you showed your power and caring by healing people of all ages and stations of life from physical, mental and spiritual ailments.
Be present now to people who need your loving touch because of COVID-19. May they feel your power of healing through the care of doctors and nurses. Take away the fear, anxiety, and feelings of isolation from people receiving treatment or under quarantine. Give them a sense of purpose in pursuing health and protecting others from exposure to the disease. Protect their families and friends and bring peace to all who love them. Dear Lord, we lift to you our concern for people who are more likely than others to become severely ill. The elderly and people with chronic health conditions, protect them from harm and be their comfort in this time of uncertainty. Father, we seek your wisdom daily. Be with people making decisions that affect the lives and futures of our families, communities, countries, and the wider world. Inspire and invigorate people, developing better tests to diagnose the virus, vaccines to prevent it, and protocols and communication to eliminate the disease's spread. May truth and empathy be the touchstones of people setting policies for our for our protection. So Here ons kom bid in die magtige naam van Jesus, dat U vir ons in hierdie tyd, 'n kritiese tyd, 'n tyd van nood, en ons weet nie hoe dit gaan uitspeel nie, dit verander van dag tot dag. Ons weet nie wat vir ons voor in Suid-Afrika nie. Ons het toch die vrymoedigheid om vir U te kom vra in die naam van Jesus, die een wat die woord spreek, en dit gebeur, die koning, die leeu van Juda, van wie ons nou nog gesing het. Ons het vrymoedigheid om vir U te vra, om vir ons te bewaar, Here, asseblief. En om tegelijkertijd inlichting en wijsheid te gee aan mensen wat baie belangrike besluiten op hierdie tyd moet maak. En voor ons wijsheid te gee oor die manier waarop ons onszelf oriënteer. En voor ons te helpen om te focus op dit wat nou op U hart is. Want Here, sou hierdie siekte sy pad vind in Suid-Afrika, gaan dan meer werk wees as wat ons hande vind om te doen en wat vir ons hande het. So ons pleit by U in die naam van Jesus. Here, wil U nie ook hierdie omstandigheid gebruik, nie net in Suid-Afrika nie, maar wereldwijd. Wie weet, Here, miskien is dit een van die instrumente wat U wil gebruik, dat U koninkryk in krag en in heerlikheid laat kom, en dat mense weer opnuut vir U sal soek, en dat mense U sal vind. En ook daartoe verbind ons onszelf in die lieflike en wonderlike naam van Jesus Christus ons Here. Ons aanbid U, ons prys en loof U, ons gee al die eer en al die erkenning. U is steeds God, U is steeds op die troon, en ons dankie dat ons name geskryf is in die boek van die lewe en van die lam. Niks en niemand kan ons uit die hand van God ruk nie. No longer, we are no longer slaves. We are only love slaves. Love, the love of God that is poured out in our hearts. We worship you. Ons prys U in Jesus' wonderlike naam. En al God se kinders sê, amen, amen. Nou ja, broers en sisters, 'n kort woord vandag, ons tydjie is bykans verby, ons het bietjie tyd, maar maak nou nie saak, die tyd behoort aan die Here, en ons gaan ons weer by mekaar kom, so ons is nou nie daaroor verskriklik bekommerd, dat ons tydjie weer uitloop nie, en dan vang ons maar volgende week weer op en so aan. As ek nou vandag vir u sou vra, wie van u in hierdie kerkgebou is Christene, kinders van die Here, dan wil ek regtig myself verstout om te sê, dat indien nie almal nie, die meeste mense vandag hulle hande sal opsteek. En dit moet ook so wees. Ek bedoel, ons moet weet dat ons as kinders van die Here in hierdie wêreld lewe, dat sy gees binne in ons harte is, dat sy liefde in ons harte uitgestort is, dat ons name geskryf is in die boek van die lewe en van die lam. En as hier enige iemand is wat vanoggend nie seker is nie, ai, wonderlike boetie en sissie, jy kan nie bekostig om te lewe of om te sterwe sonder hom nie. 26 Januarie 1977, 9 hierdie aand, ek het al vir u gesê, het ek vir die Here gesê, Here, ek kan nie sonder u lewe nie, ek kan nie sonder u sterwe nie. Party van ons rug, ons sig en ons visie so op die ewigheid. Maar wat van vandag? Ek kan nie een tree gee nie, ek kan nie een asem tree gee nie, dat is nie een gedachte wat ek kan dink nie. Psalm dichter in Psalm 39 sê, dat is nie een gedachte by my nie, jy weet klaar wat het is. Terwyl ek nog aan my moeder se skoot was, een ongevormde klomp, sê die ou vertaling, toe was hy al betrokke by my gewees. Ons bestaan uit sy genade, uit sy hand uit. Ons kan nie ons onafhanklikheid van hom verklaar nie. Jy is dom as jy dink dat jy alleen kan regkom. En daar is niemand dom vanoggend hier nie. Ons weet, ons het hom desperaat nodig. So, ek is oortuig daarvan dat ons allemaal vanoggend gaan sê, ons is kinders van die Here.
En dan aan die andere kant, als ik nu vandaag vir u vra, wie van u zou sê dat u leef soos 'n kind van die Here? En dan raak een mens een beetje ongemakkelijk, want jij moet nou met een stukje introspectie moet jy nou werk. En een mens kan natuurlijk ook een tijdje sommer net van die waar afval, en dit is niet die bedoeling dat jy nou vandag hier sit en dat jy sê, nee, ek is nou sommer onder, nee, dat, nie onder veroordeling nie, maar as ons met onszelf eerlijk is, dan sê ons, Here, maar hoe is het moontlik dat ek wat jy so lang al dien, nog steeds worstel met die goed waarmee ek geworstel het, die dag toe ek die kind geword het? Hoe is het dan nou moontlik dat dinge in my leven nie dramatisch verander het nie? Ek is dan nou een kind van die levende God. En ja, ek het al soveel keer gebid selfs oor goeders, of het nou my humeur is, of my veroordeling is, of my kortgebondenheid, of ach, noem maar op, selfsug, of aardgebondenheid, of materialisme, of my lelike taal, of warra. Maar hoe is het moontlik? Ek loop een leeftijd saam met die, en ek worstel waarachtig nog met precies diezelfde goed. Ek is een sondaar, en ek sukkel om daarvan ontslae te raak. Nou weet ons, werk ons uit de handleiding uit met die naam van the Beautiful God, as ek het nou recht het, maak nou nie saak wat die naam is, nie, maar in elk geval, so ons is bezig met geloofsgewoontes en dies meer. En die skrywer wys vir ons daarop, en nie die skrywer nie, maar die Bybel wys vir ons daarop, dat ons met een verkeerde narratief werk. Ek kan nie sê, ek is een kind van God, en ek is een sondaar nie. Die twee gel net nie. Ek het al vir jy by vorige geleenthede gewys, nie? Hier is ek, ek is een verlore sondaar, hel verdiend, en dit is ons allemaal sy status, buite Christus om, en ek het een ontmoeting met die levende God, die houtkruis, en die opstanding van Christus vir my een werklikheid geword, en wat sê ek nou van myself? Wat is my identiteit? Wat is my getuienis aangaande myself? Ek is nog steeds een verlore, of dan in elk geval een helverdiende sondaar. Sondaar, ontmoeting met Jesus, sondaar. Dis nie wat die Bybel leer nie. En solank as ons met daai narratief werk van ek is maar net een ou sondaar, gaan ons nie oorwinning in ons lewens bereik nie. Ons sal oor onszelf moet begin praat soos wat God oor ons praat. En wat God van ons sê is, julle is een koninklijke priesterdom. Julle is een heilige volk. Julle is, you are saints. Julle is regverdiges. Julle is geregverdig deur die bloed van die lam. As iemand in Christus Jesus is, dan is hy een nuwe skepsel. Die oude dinge het verby gegaan. Alles het niet geword. Maar voordat ek nie hierdie narratief, hierdie verstaan, hierdie Bybelse verstaan, en miskien is dit nou maar die theologie, of iemand dat ons mislei het, of ek weet nie wat nie, en dit kan ook wees dat ons bang is om in die status te leef, want ons sê nou maar net, ek stel vir jou die Here te leer, en ons gaan nou daarby kom. Of sê nou maar net, ek begin met oortuiging te leef, en wat sal ander mense sê, jy dink jy is beter as wat ons is, jy is holier as dan wel, en so aan. En is dit nie arrogant om vir myself te sê, maar ek is een kind van die levende God nie, miskien is dit daarom getuigheid van een stukkie nederigheid, nee. Dit hoor daarom, daar moet een stukkie nederigheid by een kind van die Here wees, nee, ek is maar net een helverdiende sondaar wat uit genade gered is, en essentieel is dit waar, ek was een helverdiende sondaar, maar ek is gered, amen. En as ek gered is, dan beteken dit dat ek getransformeer is, dat ek verplaas is vanuit die koninkryk van die duisternis in die koninkryk van Godse wonderbare lig. Daar het 'n verplasing plaasgevind. My hele lewe het verander. Dis die mees dramatiese, mees radikale ding wat ooit in die lewe van 'n mens kan gebeur, is want daar hy toelaat dat God deur sy gees hom betrek. Die God woon binne in my. Ek is 'n tempel van die Heilige Gees. Hier woon nie allerhande demone en goeters hier binnen in my nie. Die demone en die gees van God kan nie in een plek bly nie. Die duivel kan die lewe vir my moeilik maak. Maar feit van die saak is, ek is nou kind van God. En is betyd dat ons begin getuig en sê wat God van ons sê. En wanneer ek vanuit daardie vertrekpunt begin leef, dan gaan my lewe begin verander. En dan gaan ek nie meer so worstel met die verkeerde nie. Want ek hoef nie toe te gee aan elke stukkie verleiding en versoeking nie. Ek is nie meer een prooi, ek is nie meer een slaaf van die sonde nie. Hoor bykie wat sê Romeine hoofstuk 6. Hy sê,
Deur die doop is ons immer saam met hom in sy dood begrawe. Ons praat van participation, ons het deelgeneem. Hy is een korporatieve persoon, ons is in hom ingesluit. Ek het saam met Christus gesterf. Ek het saam met Christus gesterf. As jy gesterf het, is jy dood. Die ou natuur het saam met Christus gesterf. Hy is dood. Sê hardop, ek het saam met Christus gesterf. Ok, mooi. En ek is saam met hom in sy dood begrawe. Ek is saam met Christus begrawe. Ja, maar dit lyk my allemaal glo dit nie. Ek is saam met Christus begrawe. Ja. En dan staan ons soos Christus die heerlike magstaat van die Vader uit die dood uit opgewek is, is ons, ons ook so een nieuwe lewe kan lei. Ek is saam met Christus opgewek. Ek lewe nou een nieuwe lewe. Die oude ding het voorbij gegaan. Alles het niet geword. Ek is een kind van die levende God. Ek is nie helverdiende sondaar meer nie. My status het verander. Ek is een kind van die levende God. Wat een wonderlijke voorreg. Hoor bykie, aangezien ons met hom een geword het in sy dood, sal ons sekerlik ook met hom een wees in sy opstanding. Ons weet toch dat die sondige mens wat ons was, saam met Christus gekruisig is, sodat ons sondige bestaan beëindig kon word. Ons is dus nie langer slawe van die sonde nie. Iemand wat gesterf het is vry van die mag van die sonde. Dit beteken ek lewe in 'n nuwe vryheid. Ek kan nee sê. Ek kan nee sê. Ek is nie uitgelewer aan dit wat verkeerd is nie. Ons het saam met Christus gesterf, daarom glo ons ook dat ons saam met hom sal lewe. Ons weet dat Christus wat die dood opgewek is, nie weer kan sterwe nie, en so gaan die gedeelte wonderlik, wonderlik aan. Die Bybel sê, ons is in Christus, sê in Christus, 164 keer in die Pauliniese briewe. In Christus. Christus in my en ek in hom. Die drie-enige God het van my besit geneem, het sy intrek in my geneem. My status, my identiteit is nie langer die van 'n sondaar nie. My status is, ek is 'n kind van die lewende God. Dis my identiteit, ek het 'n in Christus identiteit en die identiteit transcendeer al die ander vorme van belangrike dinge. Identiteit vra wie is jy? Ek is Afrikaans sprekend, ek is blank, ek is dit, ek is dat, ensovoorts, ensovoorts. Ek is 'n pa, ek is 'n oupa, is al die ek is sinne, maar wanneer jy kom en jy sê ek is 'n kind van God, die woorde ek is, dan is hy ek is niks anders as 'n vergestalting van die Christus wat binne in my woon nie, want hy het gesê ek is die groot ek is, die groot ek is woon hier binne in my. Ek het 'n nuwe identiteit. Ek is 'n kind van die lewende God en die sonde en die bose en die wêreld moet daarvan kennis neem. En vir al die bose, want hy het nie vry mag en vry pas in my lewe om te doen soos wat hy wil nie, want hy is 'n oorwonne vyand, en die vyand het net soveel mag in jou lewe as wat jy en ek hom gee. Hou op om te sê die duivel. Dis nie die duivel nie, is jy en ek. Dis jy en ek. Want ons kan vir die duivel sê, nee. Weerstaan die duivel en hy sal van jou af wegvlug. Nee. Nee. Ek gaan nie weer daaraan toegee nie. En as ek werk moet maak daarvan, en as ek terapie moet ontvang, en as ek gesprek moet voer, en as ek pastorale gesprekke moet voer, en as ek op reis moet gaan met hierdie meer, of hierdie kortgebondenheid, of hierdie vooroordeel, of hierdie agterdog, of wat het ook al in jou lewe mag wees, waarmee jy worstel, of last, nee, pornografie, en afhanklikheid, en al sy verskillende vorme en so, dan gaan ek op reis daarmee, maar ek moet hiervan vrykom. Want anders skree dit in hemel, hoe kan die seun van die mens sy lewe gegee het, en waaragtig te spuite daarvan, is ek nog net so gebonde as wat ek altyd was. Kan nie wees nie. Nee, ek gaan nie so lewe nie. Jy sê vir jouself vandag net daar waar jy sit, ek gaan waaragtig nie langer so lewe nie. Want die bloed van Jesus is effektief, en dit verander my lewe. Dis soos daai wurmpie wat in 'n skoenlapper verander. En ek het nou die woordjie, het ek nou vergeet, maar die kernwoord van die proses wat plaasvind van die wurmpie af na die skoenlapper toe, die kernwoord daarvan
ek het hom nou vir oomblikie vergeet, is Christus. Is Christus. Nou daai wurmpie het binnen die kokon, het daar een transformatie plaasgevind. Ja, dit is eindelijk dramatisch. Ek bedoel, staan jy nie altyd weer verwonderd wanneer jy kyk en jy sê, hier is die wurmpie en kyk net wat kom aan die andere kant uit. Ek bedoel, dit vergelyk nie eers nie. Wie wil nou een wurm wees? Kraaikie, Moses. Maar ons was wurms. Ons was kruipende wurms wat gebonden was aan die reels van hierdie wereld. En dat die reels wat ander mense aan ons voorgedraad, en toe kom God deur sy Heilige Gees. Be ye transformed by the renewal of your mind, and God transformed me by the power of the Holy Spirit who raised Jesus from the death, from death. En dat boonatuurlik, ek weet nie hoe dit gebeur het, dit is die kracht van die wedergeboorte, maar daar het transformatie in my innerlijke mens plaasgevind, en wat aan die ander kant uitgekom het, is een skoenlapper. Ons is skoenlappers. Sê, ek is een skoenlapper. Ek vlieg. Nee, julle vlieg nie, ek vlieg. Ek is vry. Maar as jy sê dat jy nog steeds een sondaar is, dan is jy wurm met vlerke. En dit help niks nie, want jy is nog steeds, jy gaat nergens kom nie. Maar dat iets plaasgevind, moet Jesus sê, ons moet opgewonde word, dit moet van ons besit neem, dat ons begin om te leven in die vryheid wat God vir ons, as iemand in Christus Jesus is, en wat sê, ek het gekom, dat jy leven kan hee, en dit in volheid, kraaikie, Moses, voel jy nie saam met my nie, ek is nou al 20 jaar, ek is 25, ek is 30 jaar met die Here op pad, waaragtig, ek moet nou ewers daarom iets begin leer, iewers nou moet ek daarom begin lewe soos wat God sê dat ek moet lewe, iewers moet ek begin opleef, iewers moet ek begin beleef wat hy gesê het, deel van my substantie gaan wees, vrede, vreugde, ja, voorspoed, vryheid, sou jy jou lewe vandag beskryf as 'n lewe van vreugde en vrede, teken nie dat daar nie aanvegtinge is nie, hier het ons het nou met hierdie virus, oh, hier binne in my, en dit het so deel geword van my systeem, I don't even think about it. Hoe langer ek met God op pad is en toelaat dat sy gees in my hart werk en my transformeer, naderend is dit wie ek is, dit is my identiteit. Christus, Jesus, leef in my. Ek het die karakter van Jesus, ek het die vreugde van Jesus, ek praat soos Jesus, ek loop soos Jesus, ek gaan soos Jesus, ek doen soos Jesus, dis want ons op pad is, maar iewers maak jy een besluit en sê, ek het nodig van hierdie narratief, van ek is net een doodgewone, arm, sondige mens, en ek, dis leen uit die helheid. Ons is Godsinne, ons, we are saints. So hoe gaan ons dit doen, broers en sisters? Ons gaan die sonde, die stryd aan sê, die stryd van die vlees en die gees, Galasiërs 5, die praktyke van die vlees is bekend. En ek weet dit. Ek bedoel ons proef ondervindelik. Dit is nie vir ons moeilik nie. Die goeders kom as sommer net. As jy weer sien, dan is dit daar. So nee. Maar die praktyke van die gees is helemaal anders. Dit wat God in ons wil bewerk, die wedergeboorte. Tussen hierdie twee werelde staan nie die wedergeboorte nie, maar die krag van die Heilige Gees. Julle sal krag ontvang. Een van die dae is het weer Pinkster. Dieselfde krag wat Jesus uit die doodheid opgewek het, daai selfde krag is in jou werksaam. Dieselfde krag wat Jesus uit die doodheid opgewek het, is in jou werksaam. Kan jy waaragtig nie nee sê nie? Kan ek nie nee sê nie? Hoe is het moontlik? Maar die kracht wat binnen in my veronderstel is om te werk, is die kracht wat die dooie Jesus uit sy doodheid opgewek het. Kan ons nie. Nee. Ons is klaar. Ek wil hier moet saam met my sê, ek is klaar. Klaar met die oude lewe. Ek is klaar met verskonings maak, vir verkeerd doen en vir verkeerd leef. Ek maak 'n kwaliteit besluit. Om die gees, laat die gees dan julle gedrag bepaal. Laat die gees julle gedrag bepaal. Skrywer gebruik hier die prachtige beeld van plaashonde en stadshonde. Jy sê, die probleem is, hierdie narratief van ek is een sondaar, dis mense wat reels, aan mekaar, jimmel, toch jylle, ek is so, amper sê ek hy lelike woord hier in die kerk. Verreels, ek begeer die vryheid, meer en meer, waar ek net voor hom kan wees, en sê, Here, dis net ek, ek hoef nie voor te gee nie, ek hoef nie te beindruk nie, Jesus het die Vader lank al beindruk,
aan die kruis van God, die prijs is betaal, ek kan net wees voor u en u toelaat om die werk in my leven te doen. Plattelandse of dan nou plaashonde en stadshonde. Een plaashond het gehardloop en hy het gaan kyk en hy het ooral goeders gesien, want daar is vryheid. En nou is hy helemaal tevrede om net daar op die stoep te lee. Ek wil af en toe sien jy om daar draf hy weer, maar sien jy om elke dag daar in die afgronde en die goeders, nie, hy kan gaan kyk. Dat is vryheid. En hy weet waar hy rus kry. Op die stoep en ou baas kom en hy geef vir hom iets en hy pet om hier op die kop en geef hom 'n bietjie liefde en so aan. Hy is thuis, maar hy sê maar 'n stadshond. Ek bedoel, as jy die deur oopmaak, jylle weet, nee, dan sê uit. Want dis wat reels doen. Ons kan nie met reels en wette leef nie. Behalwe is die reel en die wette op my hart geskryf is deur die Heilige Gees. En jylle weet hoe hard loop jy in die straat af en jy probeer jou hond wat by die hek uitgekom het, in die hande kry. Hoekom? Want hy soek vryheid. Selfs die brak soek vryheid. Hoekom sou een ek dan nie die vryheid wat God klaar vir ons in Christus Jesus gekoop het, hoekom sou ons die vryheid nie omarm en aangryp en sê, ek gaan nie langer 'n slaaf wees van dit wat verkeerd is nie. Ek maak vandag 'n keuse om in die vryheid van Christus te lewe. Daar is 'n man met die naam van John Kronstad, seker na hom wat Kronstad vernoem is. Hy is 'n Russiese priester gewees en hy het baie moeite gedoen om met mense wat gebonde was en wat in alkoholisme en sulke goeders langs die straat gelê het en verval het in totale ellende en so aan. En dan kom hy by hulle uit en hy sê vir hulle, hierdie manier van lewe is benede jou status. Dis benede jou status. Ek is 'n kind van God, lewe nie so nie. 'n Kind van God leer wat het beteken om vry te kom en in hierdie vryheid van God hierdie Heilige Gees te leef. So, broers en susters, miskien is daar 1, 2, 5 of 20, maar ek vermoed die grootste deel van die gemeente, as ek hier vanoggend sou getoets en gevra het, hoeveel sondaars is hierso? Nou ja, daar is 'n stryd teen die sonde. Dit beteken nie dat ons die sonde, ons kan nie meer sondig nie. Ons kan nog steeds sondig. Want ek bedoel, julle ouens, ons kom met 'n leeftyd van sonde klaar. Dis in ons DNA, dis in ons wese. En ons leef in 'n sondige wêreld. Maar, bly in my, sê die Here. Ek is die wynstok, julle is die lote. As julle die lote is, en julle bly in my, dan is die lewenssap wat jou gaan voed, en wat jou gaan help om vrug te dra, wat in seisoen en na vore tree, dan is die lewenssap bly in my. Die lote, as hy afgesny is, kan hy nie vrug dra nie. So hoe gaan ek oorwinnend leef? Ek bly in hom. Ek bly by hom. En ek begeer meer en meer van hom in my lewe. So kom ons raak nou vir eens en vir altyd ontslaaf van daai negatiewe getuienis oor onsself. En jy stap hier uit met 'n nuwe vryheid. En dis nie omdat jy enigiets is, dis die genadegawe van God. Ek bedoel so goed, my pa is nou wie? Ek weet nie, ek probeer nou dink aan ou wat baie geld het, nê? Nee? En al daai is tot my beskikking. Ek bedoel, dit is so. Jy kan vir my kwaad wees, jy kan sê my kop is groot en alles, maar dit is so, my pa is. Is Harry Oppenheimer nog ryk? Ek weet nie. Weet nie. Amper sê ek meneer Zuma, maar dit sal nie werk nie, nee. So, jy kan doen net wat ek wil, maar ek is 'n erfgenaam, ek is 'n mede-erfgenaam. Jy kan vir my kwaad wees, jy kan dink dat ek is voortvarend, ek moet natuurlik nie voortvarend wees nie, ek moet weet, dit is genade, ek verdien niks daarvan nie, maar ek deel in die volle pakket en rykdom van dit wat my pa het. En hy sê, wat het jy nodig? Ek sê, pa, ek soek 'n nuwe kar. Hy sê, nou maar gaan soek vir jou een uit. En ek is nou 'n bietjie met materiële dinge, maar jy verstaan wat ek probeer sê. Julle, God is my vader. Jesus is my broer, my mentor, my voorbeeld, my mikpunt, waarin ek op pad is. Die Heilige Gees bemagtig my, dat ek kan nee sê en kan ja sê, dat ek beskikbaar is en dat ek kan onderskei en dat ek op weg kan wees en noem maar op en swan. Waaroor leef ons soos geestelike bedelaars? Wow, trek terug hy skouers en hy nou nie uitstap is. Hy huis kom sê, wat het pa gebeur? Nee, ek het bietjie agtergekom wie ek is. Huh? Boetie, net vir jou sê. Ek onthou baie jare gelede, ach en ek probeer
ietsie van integreer in my eie lewe. Ek sê nie vir u, ek preek myself vuur warm, nee, Dr. Gary Kieswetter gesê, ek koop die bandjie, nee, so ons preek, sodat ons mekaar kan bemoedig. En paar jare gelede moes ek een motor of iets neem om reggemaak te word. Ek was nog een jong student, en die ou wat die, ek onthou nie precies wat omstandighede was nie, maar die ou het vir my uit mekaar uitgevloek. Ek het een of ander ding gedoen en so aan, en ek onthou net in my jeugdige voorvarende het ek vir hom gesê, jy praat nie so met my nie. Ek is een kind van die levende God. Amen. Dit is wat ons sê. Duivel, jy kan maar vir my voorstel, jy praat, jy suggereer nie eers hierdie goeders nie. Ek gaan nie lang meer een prooi wees hiervan nie. Ek is een nuwe wese. As iemand in Christus is, is hy splinter nie. Die ou dinge het verby gegaan. Die ou dinge het verby gegaan, sê. Kan ons vir die Here hande klap gee? Ja, die ou dinge het verby gegaan. Ek gaan nie langer een slaaf wees van elke denkbare suggestie nie. En as ek dan nou toegee, dan kom ek weer en ek sê, Here, dankie dat die genade genoeg is, en ek staan op, ek sê, Satan, jy het een keer recht gekry, maar jy gaat nie weer nie. Hier leef jou een lekker les voor. Mag die Here vir ons help. Hoe gaan ons het recht kry? Tyd saam met die Here. Stil word. Lichaam, siel en gees. So vandagse geloofsdiscipline is solitude. Alleenheid. Om net tyd saam met jouself te hê. Net vir 5 minuut, 10 minuut, 'n half uur net te sit, sonder om te perform, sonder om te iets te produseer, net te sit, lichaam, siel en gees val op, en ek sê net, Here, U is hier, U is binne in my, ek is net hier om U te geniet, en te reageer op die prompting of the Holy Spirit, soos wat hy vir u lei. En elkeen van ons op verskillende pad, party ouens kan 2-3 ure stil sit, party hou van die hele naweek alleen met self, ander mense word hysterisch, as hulle nie geraas en geroesemoes rondom hulle het nie. Begin dan met 5 minute, maar as niks soos, stil word. Net vir die venster uitkyk. Wow. Dalk vir jouself spreek, Jesus in my, die hoop op die lewe. 5 minute lang. Jesus in my, die hoop op die lewe. Of, wat ander, God is groot, en om al die eer, maak jou eie sinnetjie, en dit bring jou gedagtes, parkeer dit op een plek, en al die losgedagtes begin in plek val, en hulle gee eindelijk net pad, en jy kom net weer tot jouself en tot God. Solitude, stilte. Wanneer laas was jy stil gewees? Dis kinders, dis kleinkinders, dis verkeer, dis malls, dis what have you. Miskien skeduleer die Here nou vir ons 'n bietjie stilte met die coronavirus, want hy sê, baie keer sê vir mense, bly by die huis. Nou, ek weet nie of dit sleg is nie. Ek weet nie, broers en sisters, 2-3 weke sommer net by die huis vakantie, wie van julle, nee, ek wil nou nie vir julle toets sê. Nee, ek dink dit moet erg wees. Nee, maar feit van die saak is, miskien wil die Here net vir ons 'n bietjie stilte skeduleer, dat ons net bewus kan word van die grotere, van die ek is, van die koning van die konings, en om net kan, julle ouens, kan ons nie begin om dit te geniet, om kinders van die Here te wees nie. Kan ons dit nie net begin geniet, om die vrug van die gees in ons lewens te dra nie, en toe te laat nie. Here, ons sukkel maar, jy weet, maar ons het nou vandag, het ons vir mekaar gesê, ons gaat nie langer op hierdie sukkelpad voortlewe nie, want ek het vir ons kom verseker en vir ons kom herinner daaraan dat ons status dramatisch geskuif het. Ek was eers in die koninkryk van die duisternis, nou is ek in die koninkryk van die lig. Ek was eers deel van hierdie wêreld en sy bestel en sy manier van dinge doen, nou is ek deel van Godse familie. Ek het eers die duivel as die oorwinster van my lewe gehad en die koning en die gesag, maar, en ek het onder sy gesag gebuig en gedoen waartoe hy my geroep het meer dikwels, maar nou is die koning van die konings, die wonderlijke God, skepper van die hemel en die aarde, een goeie God, een merkwaardige God, hy is nou my vader, en hy begeer net die beste vir my. Ek skuif, in die naam van Jesus, ek skuif vandag onder die sambreel van die genade in. Ek is 'n koningskind, ek is 'n kind van die levende God. Ek is 'n prins en 'n prinses.
Ek is deel van een uitverkore geslag. Ek is deel van die eiendomsvolk van God. Ek is een burger van sy koninkryk. Ek is een lidmaat en een lid van sy kerk. Ek dra die lewe van Christus binnen in my. Ek maak klaar met die dood en doodse dinge. U help vir my. U help vir ons. U help vir ons as gemeente. En u help ons as kinders van die Here in hierdie mooie land van ons. In Jesus' naam. En al Godse kinders sê, amen, amen. Nou, ons tyd het voorbij gegaan, so ek gaan net die seënbede uitspreek, en dan sal ons by volgende geleentheid sal ons nog een lied sing. Het ek iets vergeet, sorry, dit was net een offergawe mos en so aan. So, is julle opgewonde, dankbaar? Is julle? Right, kom staan en maak julle so, Here, ons wil ontvang wat u vir ons wil gee. Ek wil vandag in die naam van die Here vir u iets kom gee. Hier gebeur nou iets. Dis nie die einde van die dienst, toe gaat ons huis toe nie. Nee, dis die Here wat sê, as jy daar uitstap, is jy in die wereld, ek is by jou, met my gees, my liefde, my teenwoordigheid. Amen. So vat nou wat die Here vir jy wil gee. Die genade van ons Here Jesus Christus, en die liefde van God, ons Hemelse Vader, en die krachtvolle bemachtiging van God, die Heilige Gees, bly met elk een van julle, wat uit van die duisternis in Godse wonderbare lig ingeskuif het. En al Godse kinders sê, amen. Amen.